2 Petrus 3 vers 9 sê die Here vertraag nie die belofte soos sommige dit vertraging ag nie, maar hy is lankmoedig oor ons en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Jy sien, God het vir ons boundaries gestel, nie mure tussen ons gebou nie. Sy oor hoor as ons hom roep. Sy arms is altyd oop vir ons en sy hart verlang na ons. Hy het sy seun gestuur om 'n brug te bou tussen ons en hom. Deur die deur, Jesus Christus, is God toeganklik en beskikbaar vir enige iemand wat hom nodig het. Hy is nie kwaad nie en hy het geen sin sy gesig van ons weggedraai nie. Onthou jy die storie oor die verlore seun? Die vader het dag vir dag in die deur gestaan en uitgekyk vir hierdie jong man. Hy het nie die deur in sy gesig toegemaak of sy rug op hom gedraai nie. Nee, hy was vol kompassie en het in die pad afgehardloop sy seun tegemoet. Hy het hom omhels en gesoen en fees gevier. Al het die seun in Matteus 15 vers 18 en 19 gesê: "Vader, ek het gesondig teen die hemel en voor U en ek is nie meer werd om U seun genoem te word nie. Maak my soos een van die huurlinge." My vriend, as ons van die pad af geraak het, of so ver van God af geraak het, hy staan in die deur en wag vir jou en vir my. Draai om en kom terug huis toe. Abba Vader, baie dankie Here vir hierdie amazing woord. Dankie dat ons kan weet dat U staan in die deur. As die pad ons ver van U af weggevat het, Here, U staan in die deur en U wag dat ons moet omdraai en terugkom huis toe. En U sal ons ontvang met oop arms. Dankie Here. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.